Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag aand en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanaand. Ek hoop julle het 'n goeie dag gehad, of jy nou gerus het en of jy gewerk het, hoop ek nog steeds dit was 'n goeie geseënde dag. Kom ek bid vir ons vir vanaand. Here, baie baie dankie dat ek die voorreg het om na U toe te kan kom in U lieflike naam. Vader, baie baie dankie dat U U hand oor elke een van ons gehou het deur hierdie dag en nog steeds oor ons hou. Dankie dat U ons gedra het deur hierdie dag. Dankie vir alles wat ons kon doen. Baie baie dankie, Here, vir U goedheid en guns waarvan ons kan getuig. Vader, ek bid vir my boeta en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Mag elke een van hulle 'n soete nagrus ontvang. Ek bid vir goeie rus, Here. Ek bid dat hulle kalmte sal beleef wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en in hulle gedagtes. En Here, mag hulle so 'n vrede ervaar dat selfs hulle drome sal vrede hê in Jesus Christus naam. Vir my boeta en sissa wat werk vanaand, Here, bid ek om hulle werk te seën. Seën vir hulle by die werk. Ek bid vir beskerming. Ek bid vir 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor dit wat hulle moet doen, Here. Ek bid dat hulle sukses sal behaal in dit wat hulle moet doen vanaand. En baie baie dankie, Here, vir wat hulle bereid is om op te offer, om te werk sodat hulle vir hulle 'n toekoms kan bou en vir hulle geliefdes te kan sorg. Baie dankie, Here. Vader, ek bid vir elke aktiwiteit wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Ek bid, liewe Here, vir Bybelskool en vir kursusse wat plaasvind. Here, mag die lesings wat gebring word op so 'n vlak bedien word dat elkeen dit verstaan en iets daaruit sal leer. Ek bid vir selgroepe, vir Bybelgroepe, vir gebedsgroepe wat bymekaar kom. Liewe Here, ek vra dat die boodskap wat gebring word op so 'n vlak gebring sal word dat elkeen dit kan verstaan en iets daaruit vat en hulle eie maak. Ek bid in Jesus Christus naam dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul, of dit nou aanlyn is en of dit nou fisies is, bid ek, Here, dat die Heilige Gees 'n soete geur sal loslaat in die atmosfeer, in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief my boeta en sissa beskerm waar hulle self bevind vanaand, en ek bid vir veiligheid oor elke een in hierdie onbekende nag. In die kosbare lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself. Vir julle wat kan gaan slaap, julle moet baie lekker slaap. Vir julle wat werk, baie baie sterkte vir julle werk en baie seën vir julle. En natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek weer môreoggend saam met julle. Tot dan. Totsiens almal. Mooi bly.